Ek dink eerlikwaar nie mense besef hoeveel volwassenes loop elke dag rond en stilweg ongelukkig is nie. Hulle gaan werk, hulle smile, hulle doen wat hulle moet, maar binne in hulle voel hulle disconnected van hulle eie lewe. En ek weet, want ek was ook daar. Daai gevoel van, is hierdie maar nou net hoe die lewe gaan wees? Werk, betaal rekeninge, stres, herhaal. En die eerste deel, jy begin dink dis normaal. Maar ek dink nie ons was gemaak om konstant in survival mode te leef nie. Dis hoekom ek myself oopgemaak het om te begin leer hoe ek 'n inkomste aanlyn kan bou van my foon af. En dis iets wat my meer opsies kan gee. Meer beheer oor my tyd. Meer hoop vir my en my kinders. Nie omdat ek my lewe haat nie, maar omdat ek geweet het ek wil nie vir altyd so voel nie. As jy hierdie video kyk en iets binne jou connect daarmee, is dit miskien tyd om nie langer daai gevoel te ignoreer nie. So mamma, as jy ook voel jy wil iets verander, comment "ek voel dit", sodat ek met jou kan deel wat ons as gewone Suid-Afrikaanse mammas besig is om te leer om vir ons families 'n beter toekoms met meer sekuriteit te bou.